Okay, so hier is die wat ek vandag geplant het. Hulle was eers daar gewees in bakke. Maar ek het hulle nou hier geplant vandag. So hulle is about dieselfde ouderdom, about 3-4 maande. Soos wat die ander het wat ek geplant het. Dit is 'n bietjie kleiner en 'n bietjie langer gevat om te groei. So daar sal ek hulle vandag geplant. En dan hierso. Hier is nou die een voorbeeld wat ek gelos het, dat hy vir my saadjies groei. Sien nou hierso, is die bruin, die is die plantjie wat nou dood gegaan het. Ek voel nou nie wil fokus nie. Ok, jy sal sien, hierso is die koppie. Nou die koppie het nou toegemaak, en dan binnen die koppie gaan die saadjies nou kom, en dan gaan hy begin bruin word. As hy bruin is, dan kan hy die blommetjie afval. Maar omdat ek die blommetjies opgelos het, kyk hoe klein is die blaartjies. So die blaartjies word nie baie groter as die nie. Die eens die rede, hoekom die blommetjies gebruik al die nutrients om saadjies te maak. So nou sien jy hoeveel blommetjies een plant het. Ok, so nou hier is een wat ek die blommetjies afgebreek het. Kyk die verskil van die blare. En hier is nog klein blaartjies, want hierbo was blommetjies, wat ek oorste, daar het ek blommetjies, daar blommetjies, ek het oorste blommetjies afgebreek, en dan breek ek ook die kop af, en seker maak daar nie nog blommetjies uitkom nie. Daar sal nog blommetjies hier en daar uitkom, want jy sien daar so, kom weer 'n blommetjie uit, dan, door in my naas is baie vuil, en ek het in die grond gewerk, dan breek jy nie die blommetjie af. En dan breek ek die blommetjie af. Daar is die blommetjie. En as jy hulle allemaal afbreek, dan gaan hierdie blare lekker groot word, soos wat hierdie is. En dan nog so 6 maande, dan gaan ek kyk hoe groot is hierdie blaar. Sien hierdie verskil? Tussen die blaar en die blaar. Sien jy? So dit is beter om blommetjies af te haal vir nou. Hierdie een het ook blommetjies gehad, maar ek het dit toe na die tyd afgebreek. Maar sien jy nou hoe geel word hierdie blaar? Dit beteken dat hy is nou besig om te keer. Maar dit is eintlik nog baie vroeg in sy stage om nou te keer, want hy het blommetjies opgehad, maar ek het nou sy blommetjies afgebreek. So jy sal sien, hierdie onderste, onder daai ene, daar so, waar daai vinger is, was daar blaar gewees. Nou die was originally 'n sakker. So ek het die blaar afgebreek, so ek gebruik nou die sakker om verder te groei. So hopelik sal hy nou mooier groei. En dan hierdie ook het ek ook al die blommetjies afgebreek. So hulle gaan eventueel groter word, sien daar kom nog blommetjies uit. So dan breek ek hulle net af. Hier tot ek ook van bo af, ek die kop afgebreek. So hy gaan nou nie verder groei nie, hy gaan nou al die energie gebruik om uit te groei, in plaas van om verder te groei. Sien daar so ook. Hierdie is nie 'n worm gewees nie, hierdie was die bak wat so geskuur het toe die wind gewaai het, so. Sien hierdie blare, sien hierso, is jou corona. Sien dit is hoe hy lyk. Maar ek wil hom nie nou al afbreek nie. Ek wil hê hy moet 'n bietjie verder uitgroei, sodat ek hom mooi kan afbreek, dat ek nie die blaartjies kan seermaak nie. As jy hom daar afbreek, daar so so, net daar so, knip hy met so met jou naald af, dan sal hy nie weer verder groei nie. Daar gaan wel nog blommetjies daar groei, maar jy breek hulle net af, dus daar so het ek 'n sakker afgebreek. So sien oorste hier so, daar so, daar so, daar so, daar so, oorste was sakkers gewees wat ek afgebreek het. So in hierdie kry ook nou weer blommetjies, maar hulle sal ek met tyd afbreek. Selfde met daai ene. En kyk hoe mooi is hierdie blare, en hulle is nog 6 maande om te gaan. Sien, bietjie groot. Mooi, mooi lekker groot blare. So dit is nog eintlik klein blaartjies die. En hier is ook nog 'n baby plantjie. Maar sal ek ook sy, as hy nou sy hoeveelheid blare het, sal ek daai corona afbreek.
sien daar so, dis 'n sakker. Sien dan, druk ek hom net so kant toe. Daar is jou sakker. Daar is nog 'n sakker. Elke tweede, derde dag gaan daar sakkers uitkom, en breek hom net af. Rede kom jy hulle afbreek, is jy wil hê, die energie moet in die plant ingaan, nie in die sakkers nie. In die sakkers gebruik al die nutriënts van die plant, om uit te kom. Sien, hierso het ek een hele paar klein blaartjies, maar dit is nie, daar kom wel een sakker uit, maar ek sal hom afbreek as die blaartjie bietjie groter is. Sien. So.